Vanoggend, ek dink is die 8ste of die 9de boodskap. Ons gaan begin met Romeine 5. Ons is nou deur die hemelse hofsitting. Nou van Romeine 1 tot Romeine 3 vers 21 vind God basies die mens skuldig. Die Jood en die nie-Jood. En die hele wêreld word voor God doemwaardig verklaar, want ons almal ontbreek aan die heerlikheid van die Here. En dan kom dit in Romeine 3 vers 21, dan gee dit vir ons, die mens besef dus op daai stadium, maar ek het 'n probleem. Ek is ongered, ek is doemwaardig voor God. En daar's niks wat ek kan doen om regverdigheid te verdien nie. Ek kan dit nie met menslike hand bekom nie. Dan begin Romeine 3 vanaf vers 21 vir ons verduidelik, maar wat is die oplossing tot jou probleem? Nou, ons het dan van die vorige preke gekyk dat die twee pilare van die evangelie is die bekering tot God en die geloof in ons Here Jesus Christus. So daar's 'n bekeringsaspek wat jou skuldig vind voor God. Dis Romeine 1 tot Romeine 3 vers 21 is die bekeringskant tot God. Dis om jou sonde bewussyn te kry voor God se standaarde en God se heiligheid. En as jy dit besef jy, maar ek het 'n probleem, ek moet dus draai van my sonde. Maar selfs net om te draai van my sonde is nie genoeg nie. Ek het 'n redder nodig. En die oplossing tot jou sondeprobleem vanaf Romeine 3 vers 21 is die geloof in ons Here Jesus Christus. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Terwyl die wet en die profete daarvan getuig, die geregtigheid van God deur die geloof in ons Here Jesus Christus. Dis die twee kante van die evangelie. Dis die bekeringskant en die geloofkant. Nou, so dis baie belangrik om dit te verstaan. Dan beeld Romeine 3 vanaf vers 21 verder uit, dat die geregtigheid net deur die geloof in die Here Jesus Christus is. Dan Romeine 4 word dit gebruik Abraham as 'n fisiese voorbeeld om te wys dat die geregtigheid nog altyd deur die eeue heen deur die geloof was in die Here Jesus Christus. Dat geregtigheid nog nooit deur die wet was nie, nooit deur 'n goeie lewe was nie, nog nooit deur sakramente of instellings was nie, maar dat dit nog altyd deur die geloof was. Dis wat Romeine 4 wys, deur die lewe van Abraham. Want Abraham was as regverdig verklaar voor die besnydenis. Dit sê duidelik dat Abraham het geregverdigheid bekom deur God en was deur God geregverdig voor die kom van die wet. So Romeine 4 wil Romeine 3 bevestig deur 'n fisiese voorbeeld in die Ou Testament om aan die Jode te wys dat geregtigheid was nog altyd deur een, die Here Jesus Christus. Ou-testamentiese gelowiges was nooit gered deur om die wet te vervul nie, of die verordeninge te onderhou nie. Hulle was nog altyd gered deur die geloof. Die feeste, die Sabbat, die wet, al daai goed, was alles skade wees van die een wat sou kom. So hulle moes nooit geloof hê in die praktiese doen van die wet nie. Maar hulle moes geloof hê waarin die dinge van die wet spreek, naamlik die proklamasie en die skaduwee van een wat sou kom, en dis Jesus, dis die redder. As jy kan onthou die wet, God het, as die lammetjie geoffer was, net die sondes van die volk bedek. But what is covered still remains. Dit kon nooit sonde wegneem nie. Daarom toe Jesus op die toneel kom, sê Johannes die Doper, daar is die lam van God wat die sondes van die volk wegneem. Want die hoop was altyd in hom, nooit in die wet nie, nooit in die verordeninge nie, nooit in die feeste nie, nooit in die Sabbat nie, nooit in enige van al daai goed nie. Die hoop was altyd in die een wat sou kom. Die Ou-testamentiese mense het geloof gehad in die een wat sou kom. Want dis die een deur wie hulle gered sou word en in die hemel sou kom en regverdigheid sal ontvang. Die Nuwe Testamentiese gelowige kyk terug na die een wat gekom het. Die geloof is in hom, nie in goeie werke nie, nie in jouself nie. Dis eintlik wat Romeine 4 probeer deurgee. Dat redding en geregtigheid was nog altyd en sal vir altyd deur die geloof en die een wees wat gekom het en sou kom. Beide Ou-testamentiese mense en Nuwe Testamentiese mense word almal gered deur een sentrale mens en dis Jesus. Daar was nog nooit geen ander manier nie. Dis wat Romeine 4 vir ons deurgee, die fisiese en praktiese voorbeeld van die vader van geloof, Abraham. Want hy was geregverdig voor die wet, voor die besnydenis en nie deur goeie werke nie. Baie belangrike konsep om te verstaan. It was always by faith in Christ, never by works. En hierdie is die groot probleem, en daarmee gaan ons aan in Romeine 5. Net soos Ou-testamentiese mense
party vasgehak het en gedink het, soos die Fariseërs, die Sadduseërs, al daai mense, gedink het hulle kan gered word deur om die wet te vervul. Dat redding kom deur die hou van die wet, deur al die verordeninge te onderhou. Net so sit Nuwe Testamentiese mense vandag en dink, deur om 'n goeie lewe te leef, deur om my tiende te gee, deur om kerk te gaan, deur om aangename voorgestel te word, deur om gedoop te word, deur om as 'n babietjie besprinkel te word, daai goed kan my red. Same thing. It's the same thing. Dis niks anders nie. Net so sit jy met artiste. Daarom staan die Fariseer en die skille en die tax collector voor God. Dis 'n Ou Testamentiese gelowige, die Fariseer. Waar maak hy staat? Here, maar ek vas 2 maal 'n week. Ek gee my tiende van alles wat ek besit. Ek doen dit. So wat maak die Ou Testamentiese, dit is wat Jesus daar uitbeeld. Waar maak die Ou Testamentiese mens daar staat? Op sy goeie werke. Hy vas 2 maal 'n week. Hy gee sy tiende van alles. Hy bid en doen al hierdie tipe goeders wat reg is in God se oë. En dan staan die tollenaar voor God en hy slaan op sy bors en hy kan nie sy oë opwek na God nie. En hy sê, wees my 'n sondaar genadig, o God. En dan sê Jesus, die tollenaar is regverdig huis toe. Want hy het geloof gehad in God. Nie in sy goeie werke nie. Dis presies dieselfde konsep. En dis waaroor die hele argument hier gaan, is om aan die Jood te wys, al het jy al die goed, you cannot save. Dis om aan die Nuwe Testamentiese gelowige te wys, al het jy al die goed, dit kan nie red nie, my broer. Dit kan jou nie regverdig nie. Dit kan nie die dinge gee wat die siel eintlik soek nie. So Romeine 4 is 'n praktiese voorbeeld, gaan lees weer deur dit. Is die praktiese voorbeeld van 'n Ou Testamentiese mens wat regverdig is sonder die wet en sonder die verordeninge soos die besnydenis. Om uit te beeld vir almal deur alle tye dat geregtigheid nooit deur die wet, nooit deur fisiese dinge is nie, maar deur die geloof in die Here Jesus Christus. Baie eenvoudig. Hoekom sukkel die mens so met hierdie ding? Weet jy hoekom? Want is dit eenvoudig vir jou vlees. Die sondeval het gemaak dat dit so in jou vlees geïmprint is, dat dit moet gekompliseerd wees, dat jy moet iets doen. Jy moet al hierdie duisende goed kan doen to appease the wrath of God, want dis wat al die ander gelowe doen. Hulle het hierdie hordes klomp goed wat hulle moet doen, sodat God nie op hulle toornig word nie. Maar ons geloof sê nou, it's by faith. Maar weet jy hoe sukkel ons met hierdie ding in ons vlees, want dit is te eenvoudig. Die vlees wil dit nie hê nie, hy is 'n geveg daarteen. Want hy moet dit kan verdien, dit kan nie wees, ek moet iets doen. Ek moet dit verdien. Want jy kan nie. Dis jou grootste battle, is om te dink jy kan dit verdien. Dis die grootste stryd van jou vlees. Dis in vlees en gees. Daar waar gees is, daar is vryheid. As jy in jou vlees en daai konsep is die konstante stryd van vlees, tussen vlees en gees, vlees en gees, vlees en gees. And in flesh you will always fail. En daar's 'n paar vrae wat die mens op sy hart het natuurlik. Daarom skryf hy Romeine 5. Nou kom ons kyk gou wat sê in Romeine 5 vers 1. Hy sê hierso, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Hy het nou net in Romeine 4 gewys deur 'n praktiese voorbeeld dat geregtigheid nog altyd deur die geloof was. Nou sê hy, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur wie? Deur ons Here Jesus Christus. Nou jy gaan almekaar in Romeine 5 die term kry, deur Jesus Christus, deur Jesus Christus, deur Jesus Christus. Romeine 6 verander dit, in Christus, in Christus, in Christus. Romeine 5 is deur, want hoekom deur? Dit wil wys, dis niks wat jy gedoen het nie, dis deur dit wat iemand anders gedoen het, nie jy nie. Dis deur Jesus, omdat Jesus dit gedoen het, deur Jesus het jy vrede, deur Jesus is jy regverdig, want hy het dit gedoen. Dis wat Romeine 5 wil bewys. Die groot konsep van Romeine 5 is om aan die Nuwe Testamentiese gelowige en die Ou Testamentiese gelowige, want hierdie boek word geskryf aan Jood en nie Jood, in die konteks van Romeine wat op daai stadium
plaasgevind het. Die Jode was weggejaag uit Romeine vir 'n klompie, so 200 jaar dink ek, toe het hulle weer teruggekom, toe is daar spanning in die kerk, want die Jode was voor in die beheer, toe neem die heidene dit oor, nou kom hulle terug, nou is daar spanning, en nou skryf Paulus hierdie boek van die Romeine. Maar dit was nog altyd deur die geloof in die Here Jesus Christus. Ek gaan vir nou iets verduidelik, dat jy kan verstaan waaroor gaan Romeine 5 op 'n baie eenvoudige manier. Ek gaan nou vir u duidelik wees hoekom wat in Romeine 5 aan die gang is, op grond van dit wat ons sover gehoor het. Nou kyk gou vinnig, ek wil hê u moet dit nou hier mooi verstaan. Hy maak die stelling in Romeine 5 vers 1, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is. So hoe is ons geregverdig? Deur die geloof. Nie deur iets wat ek gedoen het nie, deur die geloof. Nou die geloof is om jou vertroue te plaas in iemand anders, of in iets anders. In iets wat jy nie gedoen het nie. Ek sien gisteraan te prentjie, hulle vra vir 'n kindjie, teken vir my, hoe lyk dit as jy veilig voel? En die kindjie teken 'n prentjie. Hy lê in die middel van die bed met mamma en pappa aan beide kante van hom. Dis sy konsep van veiligheid. Is hy tussen sy ma en sy pa, want tussen sy ma en sy pa voel hy veilig. Nou sit jy met dieselfde konsep hier. Sy geloof en dit waarin hy vrede en veiligheid is nie 'n vertroue in homself nie. Sy veilige plek is die vertroue dat sy ma en pa langs hom is. In 'n bed en daar lê, want daar vind hy rus, daar kan hy rustig slaap, want hy voel veilig. Dis geloof in wie sy ouers is, vir hom. En daarom is geloof nie in iets wat jy doen nie, maar is die vertroue in dit wat Jesus gedoen het, dit wat deur Jesus plaasgevind het. Daarin lê jou vertroue. Dit is die geloof waarvan dit hier praat. Nou, was dit uitgebeeld in Romeine 4. Die eerste een wat Romeine 4 uitbeeld van vers 4, 1 tot 3, daar's bietjie meer, maar dis nie uit werke nie. Geregtigheid is nie uit werke nie. Dit sê so, wat sal ons dan sê? Het Abraham ons vader na die vlees verkry, deur vleeslike werke? Wat het Abraham na die vlees verkry? Want as Abraham uit die werke geregverdig is, het hy iets om op te roem, maar nie teenoor God nie. Want wat sê die skrif? Abraham het in God geglo, en dit is tot hom tot geregtigheid gereken. So Abraham het nie geregtigheid voor God ontvang deur goeie werke nie, goeie dinge te doen nie. Soos die Fariseer, Here, ek vas 2 maal 'n week, ek gee 10de van alles wat ek doen, al die fantastiese dinge in my vlees, dis alles werke, vertroue op werke, op 'n goeie lewe. Nou Romeine 4 in die eerste plek beeld uit, dat Abraham het nie geregtigheid ontvang deur middel van goeie werke nie. Nou, u weet dit almal. Ek wil net gou vir u vinnig sê, ek gee nie om of u dit almal weet nie. Die feit dat Paulus dit oor en oor op die hamer se kopper wil vir my sê, die mense het 'n probleem met die ding. Die mense het 'n probleem hiermee. Dis sy groot stryd. Voor ek jou oogies uitvee, dan verval jy weer in werke. Dan dink jy kan God se guns verdien deur goeie goed te doen. Dis die vinnigste ding waarin 'n mens en die gelowige glip, is om te dink hy kan deur fisiese dinge dit bekom. Dis net so, voor jou oë uitvee, dan maak jy nie eintlik meer staat op Jesus nie. En deur dit wat hy gedoen het nie, jy mag staat deur dit wat jy nou doen. Abraham het nie geregtigheid bekom deur dit wat hy gedoen het nie. Nee, Romeine 1 sê, deur die geloof in ons Here Jesus Christus. Dis deur dit wat hy gedoen het. Die tweede een, dis nie deur die verordeninge nie. Het sê hierso, vers 9 en 10, hierdie saligspreking dan, sien dit op die besnedenis of ook op die onbesnedenis? Want ons sê, aan Abraham is die geloof tot geregtigheid gereken. Hoe is dit dan toegereken toe hy besnede of onbesnede was? Nie as besnede nie, maar as onbesnede. So Abraham het nie geregtigheid ontvang deur die werke nie. En hy het dit ook nie ontvang deur die besnydenis nie. Nou moet jy onthou, die Jode, hier skryf hy ook, die Jode moet dit hoor. Want jy kan nie 'n Jood wees as jy nie besny is. Die eerste ding wat moet plaasvind is jou vooruit moet afgekap word. Hy moet besny wees. Maar hier word die fisiese voorbeeld, nee my broer, geregtigheid kom nie deur die besnydenis nie. Nou wil ek net gou vinnig sê, dit kom nie deur 'n denominasie nie.
Dit kom nie deur die sakramente of die verordeninge nie. Dit kom nie deur middel van baba doop op besprinkeling nie. Dit kom nie deur middel van groot doop of die onderdompeling doop nie. Dit kom nie deur middel van die feit dat jy nou, ewe skielik soos AGS Kerk glo, as jy nie in tale praat, ek sê dit hulle om my naam noem. Want dit is blaatant teen die skrif. Dat as jy nie in tale praat, is jy nie gered nie. Wat se snerp, dit is nie wat die woord sê nie. Dit kom nie deur enige uiterlike verordeninge, dit kom nie deur die hou van die nagmaal nie. Dit kom nie neer om katekisasie te loop nie. Dit kom nie deur enige van hierdie goed nie. Dit kom nie deur die invul van 'n papiertjie en ek is nou lid van 'n denominasie nie. Nee, daai is verordeninge. Hy was geregverdig voor enige verordening deur die geloof. Want die woord sê in Johannes dat Abraham het Jesus gesien en hy het geglo. Hoe het hy hom gesien? Op twee verskillende maniere. Deur Melchisedek. Jy kan maar kyk, wie was Melchisedek 'n voorbeeld van in die Ou Testament? Van die hoëpriester wat sou kom, Jesus. Hy het hom op nog 'n plek gesien, waar is dit? Toe hy Isak gaan offer het en God voorsien die lammetjie. Hy het 'n baie duidelike openbaring gehad van die een wat sou kom, die een wat in die plek van Isak sou kom. God sal self die lam voorsien. En is Jesus. En hy's daardeur geregverdig voor die besnydenis. En nie deur goeie werke nie. Derde een en die laaste een. Dis nie deur die wet nie. Romeine 4 vers 13 en 14. Want die belofte dat hy erfgenaam van die wêreld sou wees, het Abraham of sy nageslag nie deur die wet verkry nie, maar deur die geregtigheid van die geloof. Want as hulle wat uit die wet is erfgenaam is, dan het die geloof waardeloos geword en die belofte tot niet gemaak. So dis nie deur die onderhou van die wet of enigiets wat die wet deurgee nie. Die wet kon nog nooit enige iemand red nie. En hy sê dit, want daar is mense in die Ou Testament wat geleef het en geglo het, as hulle hierdie goed so doen, gaan hulle gered word. Die geloof was dus nie in Jesus, die een waarvan die wet en die sakramente en die verordeninge spreek nie. Die wet was in die fisiese ding. En dit kan nie red nie. Net soos wat ons ook vandag in 'n Nuwe Testamentiese konsep dink, dis in die fisiese ding. As ek gedoop word, is ek gered. As ek dit doen, is ek gered. Dis in die fisiese. Maar dis nie in die fisiese verordening nie. Daar is net een manier. En dis geloof in die Here Jesus Christus. Want die mense het gedink, as hy hierdie goed doen, he can appease the wrath of God. As hy dit doen, het hy vrede met God. Hy kan dit bewerk. Deur goeie werke. Deur verordeninge. En deur die onderhou van die wet. En Romeine 4 wys, dis nie hoe Abraham dit bekom het nie. Dan maak hy die stelling op grond van wat hy nou deurgegee het, baie duidelik gegee het op 3 verskillende maniere. In hoofstuk 4 sê hy, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, net soos Abraham, het ons vrede by God, deur ons Here Jesus Christus. Wat hy dus nou vir Jood en nie Jood wil sê, my broer, nou verstaan jy duidelik, dat jy gered word en geregverdig word deur die geloof, en dat jy vrede met God het, deur dit wat Jesus kom doen het, nie deur jou goeie werke nie, nie deur die verordeninge nie, en nie deur die onderhou van die wet nie. Daar is net een manier tot vrede van God, op grond van niks wat jy gedoen het nie, my broer, maar op grond van dit wat Jesus gedoen het, deur sy werke. Jy het niks gedoen daarvoor nie. You could only take it by faith. Dis soos, hier sit jy skuldig in die hof voor 'n regter. En die regter staan daar voor en hy sê, hier's 2 opsies vir jou, is of 20 jaar tronkstraf, jy gaan vrot in die tronk, of jy gaan 10 miljoen betaal as die boete op jou straf. En jy het nie 'n penny op jou naam nie. Jy het dit net nie. So wat gaan met jou gebeur? Want jy kan dit nie gee nie. Jy het dit nie. Jy gaan tronk toe vir 20 jaar, jy gaan vrot daarso. En die regter sê, jy gaan vrek in die tronk. En hier kom iemand, heel aan die ander kant af, en hy sê, hoor hierso, regter, hier is die 10 miljoen, ek gee dit vir hom. Hier is dit, laat hom vry. Sê vir my, is dit hier enigiets wat jy gedoen het? Nee.
Somebody else paid the price. Dis deur die man se toedoen dat jy vrygekom het van die tronkstraf. Nie op grond van wat jy gedoen het nie. En dis wat Romeine 4 wil in die mense kop inprint. Dat jy's vry. Jy's weer op 'n plek van vrede met God. Nie deur werke nie, nie deur verordeninge nie, nie deur die wet nie, maar deur een ding, deur geloof in die een wat dit vir jou gedoen het, deur die werke van die Here Jesus Christus. Daarom Romeine 5 aan mekaar die woordjies in die Engels, through Christ, through Christ, through Christ, deur Jesus, deur Jesus, deur Jesus, want hy wil dit in die mense kop inprint. Wat hy in Romeine 1 vers 16 en 17 gesê het, want die regverdige sal lewe van geloof tot geloof. Dis die kernteks van die hele boek van Romeine. Dat die regverdige word gered deur geloof in 'n persoon. En hy sal in konstante afhanklikheid lewe van geloof in daai persoon, wat is nooit deur homself nie, maar is altyd deur hom. Die kern van die boek van Romeine. And the righteous will live from faith to faith. Jy maak geen staat maak op jouself nie, maar net in Jesus. Nou hier is die konsep van Romeine 5 nou, is, as die Jode nou hoor, maar ook as ek nou niks daarvoor moet doen nie, hoe kan ek seker wees, ek gaan hierdie ding behou? Want onthou in die konsep van die Jood en die nie-Jood, moet ek sekere goed doen, om dit te kan verdien, want dan bekom ek dit eers. Maar nou hoef ek niks te doen om dit te bekom nie. So die mens se siel is op 'n plek van onsekerheid. Hy is op 'n plek van onsekerheid. Hy is nie seker of verseker dat hy dit kan bekom nie. Nou kom ek vra gou vir u. Hoe vind die mens vrede? Hoe kan jy vrede hê met God as jy nie sekerheid het oor jou redding nie? As jy bitter lief is vir 'n bootjie, 'n mannetjie, wat poef in 'n pannetjie. Maar in elk geval. En jy dink, hoe, ek wil die mannetjie trou, maar hy vra my nooit om te flip en trou nie. Wil hy nie? Wat skep dit in jou binnewêreld? Onsekerheid. Wat is die intensies werklik? Is nou al 5 jaar. Ek wil amper gesin begin, die man wil nie trou nie, man. Jy begin twyfel in sy liefde, kom onsekerheid in jou binnewêreld. Die verhouding begin onstabiel raak, want jy kan nie vrede hê nie. Maar die dag as jy jou vra om te trou, en jy staan daar voor die kansel, en jy teken hy dokument, dan weet jy, dis nou myne die. It's mine. Het bring 'n stukkie sekerheid, bring 'n stukkie vrede, dat julle is nou aan mekaar gebind. Dit bring rus. Maar weet as jy nie sekerheid het oor God se intensies deur die geloof nie, kan jy nooit in 'n plek wandel in jou geestelike lewe met regtig rus en vrede vir God nie. En dis wat die res van Romeine 5 probeer doen. Dit probeer sekerheid gee, sodat jy in daai vrede waarvan Romeine 5 vers 1 praat, kan wandel deur die geloof, nie deur dit wat jy gedoen het nie, maar deur die geloof. En hy gaan dit nou verduidelik eintlik dat jy nie jou redding kan verloor nie. Ek weet, daar's baie mense wat sê ek jou redding verloor. Ek sê nou vir u vandag, hulle praat snert. Dis nie wat die woord sê nie. God aborteer nie sy kinders nie. God aborteer nie sy kinders nie. En dit gaan Romeine feitelik deurgee. Hoekom dit so is? As jy jou redding kan verloor, het jy geen vrede nie met God nie. As jy jou redding kan verloor, dan beteken dit, dis nog steeds deur werke. Dis nog steeds deur verordeninge. Dis nog steeds deur die veronderhou van die wet. Dis in totale teenstryd van wat Romeine eintlik probeer deurgee in sy konteks en geheel. Kom ons kyk gou verder. Kom ons kyk gou daar vanaf vers 6, hoofstuk 5. Romeine 5 vanaf hoofstuk 6. Want toe ons nog swak was, het Christus, nou wil ek jy moet dit met die agtergrond hoor, dat omdat jy nou geregverdig is deur die geloof, jy het niks daarvoor gedoen nie.
Jy het dit gratis ontvang. So hoe kan jy nou seker wees dat dit waaragtig is en dat jy nou regtig gered is en dit nie somme om elke hoek en draai kan verloor as jy nou iets oortree en iets verkeerd doen nie. Met daai agtergrond moet jy nou die volgende hoor, want dis die konteks. En dis die hart van God. Want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterwe. So vir wie, wanneer het God vir Jesus vir jou gesterwe? Toe jy die beste en die fantastieste was? Nee, toe jy swak was. Want nouliks sal iemand vir 'n regverdige sterwe, vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Veel meer dan sal ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van die toorn. Want as ons, terwyl ons nog vyande was, met God versoen is deur die dood van sy seun, veel meer sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. Nou my genade, my broer en suster, as Jesus vir jou gesterf het toe jy swak is, as 'n mens nouliks vir 'n regverdige en 'n goeie mens sal sterwe, maar Jesus het vir jou gesterwe toe jy nog onregverdig was en 'n sondaar was en 'n vyand van God was en ongered is en teen God was, het Jesus vir jou gesterwe. Hoekom sal God jou nou wegsmyt as jy reeds geregverdig is? Dit maak mos nie sin nie. Van Romeine 5 vers 12 aan, nou begin hy om dit te wys en te bewys deur die konsep van die eerste Adam en die tweede en die laaste Adam. Daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. So het die sonde in die wêreld ingekom, deur die ongehoorsaamheid van een mens, en die mensdom het die effek daarvan gedra. Dis weet jy, dit is die ding wat hy probeer oordra op twee verskillende maniere, van hoofstuk 1 tot 11, en dan weer van 12 tot einde van hoofstuk 5. Is 'n mens wil nie eens vir 'n goeie mens eintlik sterf nie. Maar Jesus het vir jou gesterf toe jy nog 'n slegte mens was. En weet jy wat? Toe hy vir jou gesterf het toe jy 'n slegte mens, wat beteken dit jy moet nou 'n perfekte mens wees om jou redding te hou? Nee, want hy het reeds vir jou gesterf toe jy sondaar was, 'n vyand van God was, 'n slegte mens wat nie 'n regverdige mens was nie. En daarom bly dit, maak nie saak as jy nou en dan oortree nie. Want dis die groot probleem met die Jood, as hy hierdie argument hoor. Maar as ek nou nie meer onder die wet is, hoe dan nou? Dan kan ek mos nou my redding verloor, want ek doen dan, nee, Jesus het reeds vir jou gesterf, toe jy vrot was, en hy gaan by jou bly, en jy het jou reeds geregverdig, toe jy 'n sondaar was, toe jy sleg was, toe jy ongered was, toe jy 'n vyand van God was, toe jy geloof aan kom toe, maak hy dit so, dis hy wat dit gedoen het, nie jy nie, hy het dit gedoen toe jy nog sleg was, so dit bly joune, you can't lose it, it's yours. Jy kan niks slegter doen as wat jy was om dit te verloor nie. Hy het dit reeds vir jou gegee toe jy sleg soos 'n hond was, daar aan die varkhokke, waar jy nie eens waar was om die pele van die varke te eet nie, het hy dit reeds vir jou gegee. En hier is 'n ontsettende belangrike konsep, dat dit alles in die wêreld ingekom, sonde en die ewige dood, deur die ongehoorsaamheid van een mens, Adam. Romeine 5 vers 15. Maar dit is met die misdaad nie soos met die genadegawe nie. Want as deur die misdaad van die een baie gesterf het, veel meer het die genade van God en die gawe deur die genade van die een mens, Jesus Christus, vir baie oorvloedig geword. En nie soos deur een wat gesondig het is die gawe nie, want die oordeel was uit een tot veroordeling. Maar die genadegawe is uit baie misdade tot vryspraak.
Want as ten gevolge van die misdaad van die een die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en van die gawe van die geregtigheid ontvang in die lewe heers deur die een Jesus Christus. Daarom dan, net soos dit deur een misdaad van alle mense tot veroordeling gekom het, so is dit deur een daad van geregtigheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe. Hoor net elke keer wanneer dit Jesus beskryf, veel meer, oorvloediger. Nou dis al 'n interessante ding van die mens. Ons bly vashou in dit wat deur die eerste ongehoorsame mens gekom het. We can't let go. Maar die een wat gekom het, die tweede Adam, die laaste Adam. Die eerste Adam het verkeerd gekies in die tuin. Die tweede en die laaste Adam het reg gekies in die tuin van Getsemane. Die een het verkeerd gekies in die tuin, het gekies vir die dood, het gekies die boom van kennis van goed en kwaad, en het in sonde verval en sonde, en die dood het deurgedring tot alle mense, en het geheers tot by Jesus. Hier kom die tweede Adam, die laaste Adam, die boom van die lewe. Weet jy wat so gebeur het as Adam en Eva reg gekies het in die tuin van Eden? En hulle het geëet van die boom van die lewe van Jesus, sou hulle tot in der ewigheid dood sterwe nie, en hulle sou ewige lewe ontvang. Hier kom Jesus, die boom van die lewe. En hy staan weer voor die mens en hy sê, kies. En as die mens kies, en hy eet van die boom van die lewe, dan ontvang hy lewe, en daai lewe sal heers. En weet jy, dit kom van ons, en ons kom waaragtig tot geloof, en ons eet van die boom van die lewe. Maar weet jy wat, ons lewe nie in die lewe nie. Ons lewe nog steeds as ons onder die dood is. Onder die invloed van die eerste Adam, onder die invloed van die sondeval. En ek bly dit glo. En ek lewe eintlik 'n geestelike lewe asof ek onder 'n vervloeking is. Want ek vat nooit dit wat die tweede en die laaste Adam die boom van die lewe kom doen, het ek dan sy vrug geëet, en daarom het ek lewe ontvang, goddelike, geestelike lewe, nie deur enigiets wat ek gedoen het nie. It was only by faith in him. Die boom van die lewe was in die middel van die tuin. Weet jy wat, die boom van die lewe staan nog steeds in die middel van die geloof, van Ou en Nuwe Testament, staan die boom van die lewe, sentraal, Jesus, daar's net lewe, deur om van sy vrug te eet. Geen ander manier nie. Die boom van lewe staan nog deur al die jare in die middel van die geloof. Dis net hier een. En dit is, spreek van, dit is soveel meer. Dis in oorvloed. As jy dit ontvang het, het dit vir jou gegee. Toe jy nog 'n sonder was, toe jy nog sleg was, toe jy onregverdig was, dis toe hy dit vir jou gegee het. Jy, sodat jy moes weet, jy is ongered. Dit was deur sy kruisdood. Dit was deur die lewe wat hy gee, nie wat jy jouself kan bewerk nie, sodat jy in totale afhanklikheid kan lewe van die boom van die lewe, die een wat die sentrale punt is van ons geloof van Ou en Nuwe Testament, Jesus. There's no other way to life and life in abundance. Maar die vyand kom om te steel, te slag en te verwoes. En jy is jou konstante geestelike lewe in daai stryd. Die boom van die lewe of die boom van kennis van goed en kwaad. Van watter een eet jy op 'n daaglikse basis? Watter een glo jy? Waarop maak jy staat? Op instellinge en sakramente en allerlei klomp uiterlike dinge en 'n goeie lewe. Want weet jy wat, as jy klei trap, dan is jou vrede daarmee in, want jy het nie geloof in hom nie, jy het geloof eintlik in dit wat jy doen en wat deur jou bewerkstellig word, and you are, is it valuable in Engels? Ag, van, daar is ek het 'n woordeboek ingesluk, man. But it's only through him. En nou wil ek net gou vinnig vir julle kom sê. Hierdie is wat Romeine 5 wil hê jy moet glo. Dat jy moet glo dat die werk wat Jesus kom doen het, groter is as die werk wat die duiwel kom doen. Want weet jy wat is ons groot probleem? Ons glo dit wat die duiwel kom doen het, is groter en sterker as dit wat Jesus kom doen het. Daarom gebruik dit aan mekaar die bewoording, soveel meer, oorvloediger. Want Paulus wil hê jy moet verstaan, dat dit wat Jesus kom doen is baie sterker, baie kragtiger, baie groter, baie dieper,
Is dit wat die duiwel kom doen in die tuin van Eden. En weet jy, dit is wat ons groot probleem is in die vlees. We give Satan hopelessly too much honor. Ons het baie meer geloof, eintlik, in die krag en die autoriteit van die duiwel, as wat ons eintlik geloof het in die autoriteit en die krag van Jesus Christus. Ons is skytbang vir die duiwel, maar we don't take the life of Christ. Dit is 'n probleem in die lewe van die mens, hoor. Ons lewe eerder onder die invloed van die ou een, in plaas van om te vat dit wat die nuwe een kom doen het, die waaragtige, en wat in oorvloed kom doen het. Nee, ons sukkel om daarin te wandel, want ons glo eintlik die oue. En ek het vir u laasweek gesê, hoekom glo die mens die oue? Weet jy hoekom? Want dit was vir hom verstaanbaar. Sy koppie kon dit glo. God het vir Adam en Eva gesê, so en so moet julle doen nie, en wat kom die duiwel? Ja, maar God het vir julle so en so gesê, want dan gaan julle dit, okay,